Hallo gemeente. Jesus Christus het in Matteus 28 vers 19 vir ons almal 'n opdrag gegee en dit is: gaan uit en maak disippels van al die nasies. Op die 12de Junie het 'n span van 8 disippels hier by AGS Fontein weggetrek in die strate van Kraaifontein in. En die Here, die Heilige Gees, het sy kragdadige werk gedoen. Dit was so geseënd geweest. Maar in plaas van dat ek die tradisionele terugrapportering doen, het ek dit goed gedink om dit oor te laat aan my mededisippels vandag. Môre gemeente, wil net gou 'n bietjie deel oor Saterdag. Ag, dit was fantasties. Ons gaan uit. Ons gaan probeer mense tot bekering bring deur die Here se genade. Maar aan die einde van die dag word ons so gebless. Jy gaan tot op 'n nuwe vlak. En al wat jy moet doen is sê: Vader, hier is ek, stuur my. Ons is maar net die klein die pottebakker se hande en hy doen sulke wonderlike werk. Baie julle. Baie julle. Hallo julle. Ja, ek wou net sê oor Saterdag was vir my 'n groot blessing heel aan die begin. Toe die Here ons so kom seën asof hy sy stempel op die dag sit, toe daar 3 jong seuns verbykom en die jongste een sê, ons vra toe of ons kan 'n tydjie praat met hulle. Sy sê, why? En ons sê nee, maar ons praat oor Jesus en so, en hy sê, wow, I can't believe my eyes. Are you spreading the gospel? Hy sê, oh, I can't believe my. Hy was so oorweldig en ons gee toe vir hom 'n Bybel en hy druk die Bybel so vas en hy sê, now me and my sister don't have to share anymore. Now I've got my own Bible. En dit het vir my so geïnspireer. Hi julle, sjoe, dit was 'n ongelooflike ondervinding om Saterdag deel te wees van die evangelisasiespan. Heeltemal buite my gemaksone natuurlik gewees, maar toe Jacques afgekondig hierdie eerste keer of van het die Here dit sterk op my hart gelê dat ek moet deel wees daarvan. So ja, ek het gegaan en ek het net weer eens besef die Here bly getrou en hy gaan nooit iets op jou pad sit waarvoor hy jou nie ook gaan toerus om dit te kan doen nie. So die Heilige Gees het ons absoluut gelei Saterdag en ek het net weer besef al wat ons hoef te doen is om op te daag. Jy moet net 'n oop kanaal wees en jy moet net 'n bereidwillige hart hê om deel te wees daarvan en hy gaan dieselfde doen. En ons was Saterdag so gebless, nie net vir wat ons uitgegee het en die woord wat ons verkondig het nie, maar ook dit wat ons terug ontvang het, ten opsigte van ja, mense wat die Here baie keer net op ons pad gesit het en sommer na ons toe aangestap gekom het, en self kom soek het daarvoor. Ivan en Tarien hierso. Ons wil julle 'n bietjie vertel van ons ervaring verlede naweek saam met Jacques en die span toe ons pad toe gaan om harte vir die Here te wen. Dis baie moeilik om in woorde te sê hoe die hele experience was. Initially het ek gedink dat ons gaan letterlik kyk hoeveel Bybels ons kan uitdeel en dit is die punt van die hele oefening. Waar dit eintlik soveel meer was spirit-led geweest. Die Heilige Gees het heeltemal gewerk in ons harte as ook in hulle harte en dit was ongelooflik geweest om te experience. Daar's soveel baie mense wat hulp nodig het en net leiding nodig het om by ons Vader uit te kom. Mense dink hulle kan hemel toe gaan net as hulle weet van God, maar hulle ken nie die pad na God toe nie en dit was 'n groot ervaring vir ons. Ja, ek was eintlik verstom geweest aan die verskillende ouderdomgroepe wat ook op die straat was en dis nie noodwendig net mense wat op die straat bly nie. Ons het mense genader wat net op pad is winkel toe. Die Here het ons so gelei. Ons span het so goed saamgewerk en ek sal regtig vir enige iemand net wil motiveer om dit te probeer. Hallo, dis Suzette. Verlede Saterdag toe ons saam met pastoor Jacques uitgegaan het op die straatevangelisasie, het ek net weer eens besef hoe bevoorreg ek is om 'n kind van die Here te wees. Daar is soveel mense daar buite met 'n leemte in hulle harte en hoe gaan hulle weet wie die een is wat daardie leemte kan vul as ons hulle nie van Jesus Christus vertel nie? Ons hoofdoel op aarde is om siele vir die Here te wen. Kom ons gaan uit en ons wys vir die wêreld daar buite Jesus se liefde, want dit is net genade dat ons gered is. God bless you.